Ruben is volgende aan die beurt met nog 'n kombuiswenk. Die eerste meringue resep is in 'n 17de eeuse resepteboek gevind. Daar bestaan 3 tipes: 'n Franse wat meer algemeen is, sowel as 'n Italiaanse en Switserse weergawe. Daar bestaan letterlik honderde resepte vir meringue, wat eintlik net 'n variasie is van hierdie 3 tipes. My wenresep is 'n vinnige en eenvoudige weergawe van die Franse meringue. Wat ek gebruik is 100 gram eierwitte. Gebruik liefs resepte waar die eierwitte geweeg word in plaas van waar die hoeveelheid eiers aangevra word. Met meringue het jy baie meer akkurate hoeveelhede nodig. Gebruik die eiergele dadelik vir vla of roomys. Dit kan ook gevries word vir latere gebruik. Verder gebruik ek 'n mengsel van 100 gram strooisuiker en 100 gram versiersuiker, 1 eetlepel mielieblom en 2 druppels vanille-ekstrak. Voeg die witte in 'n elektriese mengbak en klop vir so 20 sekondes op medium spoed. Voeg dan die suiker lepel vir lepel by totdat dit net begin dik word. Die rede hoekom ek versier en strooisuiker gebruik, is omdat die versiersuiker gee die meringue 'n lekker glans en die strooisuiker verseker die regte tekstuur. Sodra die mengsel sagte piekstadium bereik het, voeg dan die mielieblom en die vanille-ekstrak by en klop dit vir nog so 8 minute. Deur stadiger te klop vorm sterker lugborrels wat dan in die kookproses behoue bly. Plaas die beslag in 'n versiersak. Moet dit net nie te vol maak nie, anders raak dit moeilik om dit te beheer. Druk nou versigtig in eweredige vorms. Maak seker dat al jou meringues is dieselfde grootte om te verseker dat hulle egalig bak. Plaas dit in 'n oond wat voorverhit is tot 100 grade Celsius vir 'n halfuur wanneer dit afgekoel word. Jy kan hierdie meringues bære in 'n lugdigte bak vir so 6 dae. Of jy kan soos ek dit sommer dadelik eet.